Hallo en welkom by Namibië sonder grense. My naam is Kristien Kruger en in vandag se episode gesels ons met Justice Sheehama vanuit South Carolina in die VSA. Justice is 'n uitruilstudent en is tans besig met haar meestersgraad. Daarna kyk ons wat is nuut by Leslie en Adél Campbell wat verlede jaar na Kanada verhuis het. Die Campbells was deel van episode 34 hier op Namibië sonder grense en gaan vir ons vertel van al die lekker dinge wat hulle gedoen het sedert ons laaste kuiertjie. Aan die einde van vandag se episode deel ek ook met julle 'n reiswenk vir as jy van plan is om na plekke te reis waar Namibië se bestuurslisensies dalk nie erken word nie. Hi everyone, thank you so much for having me on this platform. My name is Justice Sheehama. I am Namibian. I grew up in a small town called Ngwediva in northern Namibia, and I've lived there pretty much most of my childhood. And then I moved to Windhoek at the age of 13, went to Windhoek High School, and pretty much stayed in Windhoek for university, and I worked there for a while before I relocated to the United States, which is where I currently am. So I'm currently based in South Carolina in the US, and I say based very loosely because I'm not here like on a permanent relocation. I'm here on a somehow like a temporary placement. So I came as an exchange student under the Fulbright scholarship program, and I'm completing my master's in public health policy and management, which has been, well, I guess fun. So I've been here for about a year now. So I arrived this time last year, and I picked up my bags and came to South Carolina. I didn't know a single person. I didn't have any family members, no friends, but I guess I took that leap of faith, believing that whatever is going to happen on the other side, I was going to be okay. And I think one of my survival tactics coming to the US was that I kept a very open mind. I was sure not to have preconceived ideas of what the United States would be, because if you grow up in Namibia, you think the United States, all of the states look like New York or they look like Los Angeles because that's what you are exposed to. And then you land in South Carolina and it doesn't look like that. And you are like, I'm sorry, did the plane have the geographic location wrong? And so it's really important to keep an open mind. And so when I came here, I think the most notable difference was that I felt like the US was at a higher altitude than Namibia, and it was really humid. So I struggled to breathe for a few days, but I think I've acclimatized now. So I'm good with that. And I made sure that I make friends. And, you know, there's a reason why the United States is called the melting pot. You get to meet so many people from diverse cultures and ethnicities. Like I have American friends, I have Indian friends, I have friends from Taiwan and Jamaica and Ireland. And these are just some of the things that I wouldn't have experienced if I was back home, and being able to, you know, experience those different cultures. One of my favorite things to do in the US is just trying new food. There's this restaurant, it's a Mexican restaurant called Chipotle, and I love their quesadillas and burritos, and it's just so amazing feeling like you are in different countries while you are in one specific place. I don't know if that makes sense, but it's because of that diversity that the United States has that you feel like you have traveled the world, but you are just in one state. So yes, so one of the major differences that I would say between Namibia and the US is the diversity. So a lot of ethnic groups and those cultural exchange experiences, and the weather is also quite different. I would say the weather in South Carolina is a bit more unpredictable because it can be quite cloudy in the morning and then it becomes scorching hot in the afternoon. It's sort of weird, and that's really one aspect that I don't like about it. But other than that, honestly, I have been welcomed and well received.
there is what they call the Southern hospitality. Don't really know what that means, but people are very welcoming and the food is great. A lot of things are fried though, which I find a bit weird. But other than that, honestly, there's great landscape, there's lakes, and there's not as many things to do as like the metropolitan areas like DC or New York. But honestly, it is a place that has over time won my heart over. So some of the things that I miss about Namibia, I miss the food. I miss the braais, I miss the potjiekos, the kapana, the pap. I miss my family, also being cognizant of the time difference. It's like a 6-hour time difference between the US and Namibia. And so your family is not as accessible as you would want them to be. I can't call them at certain times because they're sleeping. They can't call me at certain times because I'm not available. And so, so I had to learn to navigate communicating with my family with those time zones. But I think I'm okay. I'm really, really glad that I took that leap of faith and I've had this experience. I feel like I'm a global citizen because, meeting so many people and hearing so many different stories, you feel a part of their lives. And I would really encourage anybody who is contemplating, moving to a different country or traveling to a different country, even if you have to do it alone, just take that leap of faith. I mean, the world is your oyster and it's just honestly waiting to be discovered by you. So if there's a takeaway message from any of this is be you, the world is waiting for you, and just step into unknown waters. You'll be okay. Thanks. Leslie, Adél en hulle 2 staffies het verlede jaar vanaf Namibië na Calgary, Alberta getrek. Die 2 sê dat alhoewel Kanada bietjie meer soos huis begin voel, sal hulle in hulle harte altyd Namibiërs bly. Volgende vertel hulle vir ons meer van al hulle avonture van ski, kamp, kajak, konserte en ijshokkie. Hallo julle, hier is ons weer in Calgary. Ons is vandag in Sandy Beach Park. Ons het ons honde gebring vir 'n lekker stappie. Dis heerlike 26 grade buite en die honde kry warm. As julle dalk in die agtergrond hoor. En ons het intussen 'n paar lekker dinge gedoen. Ons het die laaste keer nog gepraat toe dit nog koud was, so daarna het ons gegaan na Panorama Ski Resort in British Columbia. Daar het ons geleer ski saam met vriende. Hulle redenasie was, jy gaan maar net op die skilift en dan gaan jy van die berg af en jy leer om te ski. Dit was meer soos leer om te val. Ja. Ja, so ons het lekker geski. Ons het toe aan die einde begin leer om te ski, maar ons het nog baie om te leer. Ons Namibiërs weet niks van ski af nie. Maar dit was 'n baie lekker ervaring. Ons het ook een van ons gunsteling bands gaan kyk, Need to Breathe. En dit was baie lekker om 'n show te kan gaan kyk hierso en ook 'n band wat ek nie dink ons sou kon kyk as ons nie in Calgary was nie. So dit was lekker. En ons het die geleentheid gehad om 'n hokkiewedstryd te gaan kyk. En met hokkie bedoel ek ice hockey, soos wat die Namibiërs dit sal noem. Hier noem hulle dit net hockey. Ja, dit was regtig 'n belewenis geweest. Dit was die Calgary Flames teen die Mighty Ducks geweest. Nou vir die millennials daar buite, julle sal die fliek oor die Mighty Ducks onthou. So dit was regtig nogal 'n belewenis. Dit was baie vinnige game, regtig iets om te beleef en daar was baie opwinding en goed betrokke.
Ja, dit is regtig, dis een van die sporte hier in Noord-Amerika wat vir my die naaste aan rugby was. So half met hoe exciting dit kan wees en hoe vinnig die game kan verander. So dit was regtig baie lekker. Ja. En ons het intussen het dit darm ophou sneeu. So toe het ons die geleentheid gekry om te gaan kamp. In die vreeslike en daar's so baie mooi kampplekke in Alberta. Wel, ek glo in die res van Kanada ook, maar ons het nou maar nog net 'n klein bietjie van dit beleef. En ons het 'n heerlike kampnaweek aan die einde van Mei gehad, waar ons in -5 grade gekamp het die eerste aand. Dit was baie koud. Ja. Maar daarna was dit eintlik heerlik geweest. Die weer het lekker warm geword. Dis ook die naweek wanneer die weer beter raak. Van daar en pikniks daar saam met vriende het ons gegaan tot pikniks hier hou in Calgary langs die Bow River wat reg deur die stad loop. So die Bow River is verskriklik mooi in die somer. Hy is natuurlik vries in die winter. Maar dit is 'n pragtige rivier wat net so lewendig is met almal wat kom swem en op 'n bootjie afdryf in die rivier of op 'n kanoe of op een of ander ding wat hulle kan opblaas soos 'n gans of wat ook al jy jouself kan indink. Ons het daar langs aan gaan piknik hou en dit was heerlik. En dit het so lekker gelyk toe die mense verbykom op hulle unicorns en sulke goed. Toe besluit ons wil dit ook doen. So ons het toe nie op 'n unicorn geklim nie, maar ons het toe ons 2 staffies gevat. Dis Namibiese staffies, so ek dink hulle ken sneeu of om op water te wees nie, maar ons het hulle gevat op canoes of kayaks eintlik en ons het so 3 ure spandeer op die Bow River. En dit was ook 'n amazing belewenis om te hê. Dit was baie lekker. Ja, ek dink die honde het baie goed gedoen op die rivier. Ons het nie in die water beland nie, so dit is natuurlik ek dink die maatstaf waaraan ek dit sou meet. Maar ja, met al die water en die riviere en so aan, kom daar natuurlik 'n paar ander dinge en dit is muskiete. Nou, Namibiërs sal nie glo, julle Namibiërs sal ons nie glo, as ons vir julle sê die muskiete hier is baie erger as in Namibië nie. Wel, hulle is nie net erger nie, hulle is seker 4 keer die size van die muskiete in Namibië. Maar hulle is huge. En hulle vreet jou op. Ja. Dit is baie erg. As hulle jou byt, kan jy weet jy gaan vir die volgende ten minste 48 uur regtig in bulte uitslaan en juk. Dit is verskriklik. So dit is 'n baie interessante gedeelte van Kanada wat ons nie eintlik regtig verwag het nie. Ons het nie daaroor gedink regtig nie. Mense dink ons het aan die sneeu. Ek dink meeste mense dink dit bly maar net heeltyd koud in Kanada. Ons het op 'n stadium ook so gedink. Toe die winter so lank aanhou. Maar dit het wel warm geword en ons het 'n baie warm Julie en eintlik Augustus ook gehad. Dit was tydens die stampede wat ons julle nou oor gaan vertel. Was dit so warm, ons het regtig gedink ons gaan uitpaas. Dit raak warm hier, net as julle gedink het dit doen nie. So ons het ook in hierdie hitte het ons die Calgary Stampede gaan kyk en hulle noem dit the greatest outdoor show in the world. So dit is basies een groot rodeo waar die ouens klomp goed doen. Daar's wat is dit? Wat is daai 2? Dit is barrel racing. Ja, die barrel racing en bull riding en bucking horse. Ek is nie heeltemal seker of ek al dit goed reg sê nie. Een van die pony races. Ja, die pony races is was nogal interessant. snaaks want dis klein kinders wat 'n pony so half moet vang en bo op hom klim en die kinders wat die langste op hom bly wen. So dit was nogal cool. So deel van die hitte natuurlik en die somer en die reën seisoen en so aan is natuurlik tornado's. Dit is eintlik iets wat ons nie van geweet het voordat ons hierheen getrek het nie. Weer eens, jy dink dit is nie net hier. So baie oningelig. Maar ja, ons het ons eerste tornado ook beleef
dit was gelukkig nie in die stad nie, dit was 'n bietjie buite die stad, maar daar is, sover ek kan onthou, ek dink daar's 9 huise verwoes deur die tornado. Maar ja, dit is nogals vreemd, want dit lyk eintlik maar net soos 'n normale donderstorm wat ons ken. Donker wolke, swaar weer, maar dit het nie eers so hard gereën by ons nie, so ja, dit was 'n bietjie vreemd. Ja, en ons het intussen vanaf ons die laaste keer gesels het met almal, het ons permanente verblyf gekry in Kanada, so ons is amptelik permanent residents of Canada. Ja, dis baie goeie nuus. Dit voel asof ons regtig dit Kanada begin ons tweede huis raak. Ja, ons sal seker altyd Namibiërs in ons harte bly, maar ek dink wanneer 'n mens na 'n ander land toe trek, daar's sekere goed wat begin gebeur na 'n tyd wat jou laat voel dat hierdie begin nou soos huis voel. En een van hulle is om mense raak te loop wat jy ken op onbeplande tye. Dit was vir ons nogals 'n mylpaal gewees om in 'n winkel iemand raak te loop wat jy ken sonder dat jy beplan het om hulle daar te kry, of iemand wanneer jy gaan stap met die honde, iemand op straat raak te loop wie jy ken, en in die straat verby iemand te ry wie jy ken, want Calgary is nie so klein nie, so dit is nie so maklik dat dit sal gebeur nie, maar toe die tipe goed begin gebeur in die laaste paar maande, het dit vir ons begin voel, so dit begin nou na huis voel. So ek dink ons moet maar net vir almal hallo sê daar, en ons geniet die somer hierso, en ons mis Namibia, ek dink ons staffies wil ook vir julle groet, so ek gaan hulle gou vir julle wys. Oor die ene slaap. Hy ontspan. Okay. Kaap vol hoop vertel stories van die Kaap en sy mense, en uit die stories en ervarings deel ons mooi en unieke plekke om te sien en te ervaar. Kaap vol hoop gaan waar die Kaapenaars gaan en gaan kuier waar die Kaapenaars kuier. Van die strande tot die wynlande en die sportvelde tot die restaurante. Ons kuier dalk sommer ook in iemand se kombuis vir daai familieresep van ouma. Ons eet die Kaapse tradisionele kosse en drink van sy beste wyne. Kaap vol hoop gesels met die gewone Kaapenaar en soms ook met die meer bekendes, maar week vir week vertel ons elkeen sy eie unieke storie op sy unieke manier. Kaap vol hoop kyk ook uit vir die Namibiërs in die Kaap. Sommige kom kuier net en sommige maak die Kaap hulle nuwe tuiste. Namibiërs in die Kaap gesels saam met Kaap vol hoop en deel self die mooi, die uniek en lekker wat op hul pad kom. In alles is Kaap vol hoop 'n program wat die mooi en die lag na vore wil bring, en 'n program waar ons mekaar kan opbou en leer. Daar is hoop, daar is 'n Kaap vol hoop. Indien jy van plan is om na die VSA, Brasilië, Japan of sekere plekke in Europa te reis, moet jy weet dat jou Namibiese bestuurslisensie dalk nie daar erken sal word nie. Hierdie is darm nie heeltemal 'n ramp nie, want ek deel vandag met julle 'n maklike oplossing. Die Automobile Association of Namibia reik internasionale bestuurspermitte uit juis vir hierdie doel. Dit is 'n baie eenvoudige proses. Jy gaan eenvoudig na jou naaste AA-kantoor met 'n paspoortfoto, vul vinnig 'n vorm in en betaal sowat $400. Daar is geen wagtydperk nie, jy kry onmiddellik jou internasionale lisensie en hy is geldig vir 'n volle jaar. Dit blyk makliker te wees om 'n internasionale lisensie te kry as om aan die regterkant van die pad te ry. En so kom ons aan die einde van nog 'n lekker episode van Namibië sonder grense. Dankie dat julle vandag saam met my gekuier het en ek sien uit om julle almal weer volgende week te sien, selfde tyd, selfde plek. As jy 'n Namibiër is wat in die buiteland woon of jy weet dalk van iemand, stuur gerus vir my 'n e-pos na kristien@rebecca.com.na. As jy na ouer episodes van Namibië sonder grense wil kyk, gaan eenvoudig na www.networkmediahub.com. Ek sien julle almal weer volgende week. Elke
Agri Monitor is 'n weeklikse landbouprogram met nuus oor lewende hawe, akkerbou, houtskoolproduksie of ander boerderybedrywighede in die land. Ons gehoor is boere, agribesighede en finansiële instellings wat dienste aan landbouers lewer. Agri Monitor word uitgesaai op NTV, die aanlyn stromingskanaal 1up2 en op die Facebook-blaaie van Republikein, Namibië Media Holdings en Agri Monitor. 'n Nuusgesprek laat ons die soeklig op landbouaktualiteit skyn. In plaas toe bring ons besoeke aan ons land se voorste boere, ons verskaf weekliks 'n dagboek van veilinghuise se naderende veilings, ons hou self ook dagboek van belangrike events in die landbouwêreld en ons deel dit met julle en ons gee 'n oorsig van die heersende vleispryse. Vir meer inligting, kontak die Synergy bemarkingsspan by marketing@synergy.com.na of bel hulle by 061 297 2000.